So ek wil gou 'n resepie met julle deel. Dit proe presies dieselfde as die milkshakes met al die plekke wat vir jou hierdie eco-vriendelike papierstrootjies gee. Okay, so die belangrikste ding wat jy nodig het is karton. Alright, die res van die goedjies wat ons nou gaan bysit, maak nie regtig saak nie, want jy gaan nie dit eintlik proe nie. So wat ook al jy in die huis het, of dit nou stroop is of Marmite of Bovril, maak nie regtig saak nie, jy kan insit wat ook al anders jy het. Die belangrikste is natuurlik die karton. Okay, so ons skeer 'n velletjie uit en dan wil jy hom lekker fyn skeer, né? Want jy, julle hier flavour kom klaar ongelooflik deur. Skeer hom lekker fyn, want hy moet nou intrek in al die ander bestanddele wat jy nou hier in gebruik, né? So, skeer hom lekker fyn. Julle. Dis sy. As jy nou sien, hy is nou lekker vol, dan is ons nou reg vir die res van die goedjies. In my geval, het ek nou lekker roomys, so hy gaan darm lyk soos 'n milkshake ook, nê. So ongeag van wat jy bysit, hy gaan dieselfde proe, maar ons wil darm hê hy moet dieselfde lyk. Okay, bietjie chocolate chips net vir die mooiheid, jy gaan dit nie proe nie. Bietjie sprinkles, hundreds and thousands, sit vir hom by. Nee, dit lyk mooi kleurvol. Ja. En dan moet ons hom nou lekker deurmeng, né? Seker te maak hierdie amazing karton smaak kom nou deur op die palet. Okay, dit is die belangrikste deel van hierdie resep. En dan natuurlik gaan ons hom moet proe, né? Proef is in the pudding. Okay. Lyk eerlik. Willem, proe presies dieselfde. Volg my gerus vir nog resepte.